Was jy al ooit in 'n situasie wat jy besef, hoorie, ek het nou verkeerd opgetree? Of ek moes van beter geweet het? Het jy al ooit iets gedoen en onmiddellik geweet, luister, hierdie was 'n fout? Daai oomblikke is nie gemaak om jou te vernietig nie, maar om ons juis nader aan God te bring. Want in 1 Johannes 1 vers 19 lees ons, as ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons sondes te vergewe en ons van alle ongeregtighede te reinig. Want ons almal struikel soms. Ons almal ontplof partykeer in 'n situasie waar ons nie moet nie. Ons almal doen partykeer dinge wat nie regtig hoort by 'n kind van die Here nie. Maar die wonderlike nuus is dat ons nie vasgevang hoef te bly in ons skuld en ons veroordeling nie. Ons kan dit na Jesus toe vat. Maar die eerste stap is om jou fout te erken. Die eerste stap is om te erken, ek het droog gemaak. Maar dan hoef ons nie in skaamte te bly nie, maar ons gryp dit en ons hardloop na Jesus toe en ons sê, Here, vergewe my. En dan lees ons verder in Romeine 8 vers 1, daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Jesus Christus is nie. Nou baie mense gebruik hierdie teksvers om 'n sondige lewe te lei, maar dis juis wat ons nie moet doen nie. Ons moet ons foute aan God gaan oordra, want God se genade is groter as ons swakhede. Hy vra nie dat ons vir dae lank met selfverwyd en selfbeskuldigings moet bly sit nie, maar dat ons sondes eerlik aan hom moet bely en sy vergifnis met 'n oop hart moet aanvaar. Wanneer ons dit doen, maak hy ons vry en word ons verhouding met hom herstel. En hier is die ander ding wat ons moet besef, dat as ons vra, Here, vergewe my, vee hy ons sondes uit, asof dit nooit bestaan het nie. En die ander ding wat vir my altyd fantasties is dat die Bybel dit duidelik maak, dat God het nie net gekom vir die sondes wat ons alreeds gedoen het nie, maar vir die sondes wat ons nog doen en in die toekoms gaan doen. Jesus se werk is volbring. Hy het dit self gesê voor hy gesterf het. Dit is volbring. Alle sondes wat ons ooit kan maak, is reeds vergewe, ons moet net daarvoor vra. En dan moet ons anderster begin dink. God is besig om ons te verander. Elke dag vorm hy ons meer na sy beeld. Dis hoekom ons baie keer besef, hoorie, maar hierdie optrede was nie reg nie. Ons moet hom net vertrou en voortgaan om in sy woord te bly. Efesiërs 4:23 tot 24 sê die volgende, en word vernuwe in die gees van julle gemoed en beklee julle met die nuwe mens wat na God geskape is in ware geregtigheid en heiligheid. Ons moet toelaat dat die Heilige Gees 'n rol in ons lewens speel, sodat ons meer en meer kan word die mens wat God wil hê ons moet wees. Ons moet nie toelaat dat ons foute ons terughou. Ons moet dit dadelik na God toe bring en dan verder aanstap in sy genade, wetende dat sy genade is genoeg vir ons. Hemelse Vader, help ons elke dag om ons foute na U toe te bring. Help ons om nie in ons eie wysheid te probeer optree nie, maar om absoluut op U te vertrou. Here, en vergewe ons en help ons om nie in skuldgevoelens vasgevang te bly nie. Here, help ons om U genade en vergifnis te aanvaar en dit deel van ons lewe te maak. En baie dankie, Here, dat U geduldig is met U kinders. Baie dankie, Here, dat U kinders verstaan en lief is vir ons soos ons is. Here, help ons elke dag om nader aan U te beweeg. In Jesus se naam, amen.